Die man word daarvan beskuldig dat hy na die bende verkrachting ook self sy vrou verkrag het. Maar hy sê sy is sielkundig onstabiel. Die beskuldigde sê sy vrou moet medikasie vir bipolêre gemoedsversteuring en skizofrenie neem, maar sy het opgehou om dit te gebruik. In dagboekinskrywing sê die jong ma sy voel soms soos 'n gebore verslaafde. Sy skryf dat sy op die ouderdom van 16 aan drank en dwelms verslaaf geraak het en soms haar lyf verkoop het om die gewoontes te onderhou. Inwoners sê hulle wil nie kant kies nie. Weet jy, dis 'n baie 50-50 saak in my oë. Het kan nog enige kant toe gaan, want of sy 'n valsslag lê of hy hom vir onskuldig, sal ons nie weet voor die hofsaak op sy einde is. Volgens getuies het die vrou beweer dat sy al 2 keer van tevore verkrag is, maar het is nooit bewys nie. Die saak word met die verhoor van die sogenaamde Modi Molle monster Johan Kutsie vergelyk. Hy het verlede jaar lewenslange tronkstraf gekry vir sy vrou se bende verkrachting. Die beskuldigde het onbedaarlik begin huil toe daar van sy kinders gepraat is en gesê hy is vreeslik lief vir sy gesin. Die verdediging het vannacht daarop gehammer dat die jong vrou glo gereeld stories opgemaak het. Karen Labeskagni, 1 Nuus in Bethal, Mpumalanga.